Goeienaand, broers en susters. Kan ek hoor, is my mikrofoon aan? Geen goeie oomblik, dit is my natuurlijke stem. Hy gaan nou kom. Toets 1, 2, 3. Toets 1, 2. Vra verskoning. Ja. Toets 1, 2, 3. Is hy nou reg? Goed. Sê weer. Dan sê baie dankie, ek hoor hom nou baie mooi duidelik, en hartelijk welkom ook by allemaal vanavond by die eredienst vanavond, en ook met allemaal wat ingeskakel is by wyse van die internet, mag het vir elkeen ook tot verryking van jou geloof wees, en tot opbou, en saam die Here loof en aanbid. Kom ons sing vooraf saam, lied 151, ons gaan daarvan verse 1 en verse 2 sing, en in besonder die bede, in die eerste vers waar ons bid vir die Here en seën ons as ons hier vergader en tot u nader, laat ons saam wees tot u eer. Terwyl ons net so bly sit, sing ons saam lied 151 vers 1 en vers 2. Geliefdes, ons hulp is in die naam van die Here, wat die hemel en die aarde gemaak het, en wat getrou bly tot in alle ewigheid. Genade, barmhartigheid en vrede vir julle, van God onze Vader, en ons Here Jesus Christus, deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons maak die Here se naam groot, ons staan op en sing saam Psalm 149, ons gaan daarvan al vier die verse sing. Sing tot Gods eer met lof en met dank, een nieuwe lied met nieuwe klank, oor al sy gunstelinge. Laat Israel voor sy maker juig, laat Sion voor sy koning buig, die Heer van alle dinge. Ons staan en sing ons saam Psalm 149, vers 1 tot 4. Thank you.
Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, dis met diep ontzag dat ons vanaand weer voor u kom saamkom. Besef wie u is, dat u is God, u is ewig, u is onveranderlik. As ons beleef hoe dinge om ons verander, hoe ons self verander, daardie wonderlike besef dat u is en u sal vir ewig wees. Ons dank u Here dat ons vanoggend saam baie mooi kan hoor uit die woord dat u ons u kinders gemaak het. Dat deur die werk van ons Here Jesus Christus is ons aangeneem. Kan ons uitroep hierdie werk van die Gees in ons harte en ons lewe dat U ons Vader is. Kan ons ons bede tot U rig as kinders wat in 'n lewende verhouding met U staan. U ontferming vir ons is te groot vir ons om te besef. Wat U vir ons doen en gedoen het deur U Seun, U liefde vir ons, omdat U dit kies. Dis dinge wat vir ons begrip, ons verstand, te groot is. Maar ons dank U Here, dat U ons lief het, dat U U Seun vir ons gestuur het, dat ons kan weet dat ons sondes is betaal. Dat ons kan weet, ons is nuut gemaak in ons Here Jesus Christus. Dat ons hierdie wonderlike nuwe lewe kan leef in vreugde as u kinders. En ons bede is dat ons vanaand weer sal saam luister na u woord en dat u juist daardeur vir ons soveel troos sal gee. As ons in die wêreld leef, dinge sien en beleef, dat u Gees ons deurlopend sal herinner aan u woorde. Dat u woord vir ons gee om ons lewe mee volgens te rig, ons lewenswyse ook. Maar ook in besonder dat u ons troos. Die enigste troos wat daar in lewe en in sterwe is. En dit is dat ons nie in onsself behoort nie, maar dat ons in ons getroue verlosser ons Here Jesus Christus behoort. Lei ons dan vanaand so deur die woord tot die eer van u naam. Amen. Ons skriflesing kom vanaand uit 2 Petrus. Ons gaan daarvan die hele hoofstuk 2 saam lees. 2 Petrus hoofstuk 2. Maar daar was ook vals profete onder die volk. En so sal daar ook onder julle vals leraars kom. Hulle sal verderflike dwaalleer insmokkel en die Here wat hulle vrygekoop het, verloon. So sal hulle self baie gou in die verderf stort. Baie mense sal hulle losbandigheid navolg en deur hulle toedoen sal mense kwaad praat van die weg van die waarheid. In hulle hebsig sal hulle julle met allerhande stories uitbuit, maar hulle vonnis is lankal gevel, en hulle ondergang is onafwendbaar. God het self die engele wat gesondig het, nie gespaar nie, hy het hulle in die hel gestort, en hulle laat boei, om die duisternis gevang gehou te word vir die oordeel. Hy het ook die wêreld van die oudheid nie gespaar nie, maar die sondvloed oor die wêreld van die goddelose mense gebring. Net vir Noag, wat die wil van God verkondig het, en 7 ander mense het hy gered. Die stede van Sodom en Gomorra het hy tot verwoesting veroordeel en tot as verbrand. En met hierdie voorbeeld het hy getoon wat oor die goddelose mense gaan kom. En tog het hy vir Lot gered, 'n eerbare man wat
wat gebuk moes gaan onder die losbandige lewenswyse van sedelose mense. Terwyl hy tussen hulle gewoon het, moes hierdie eerbare man dag vir dag soveel van hulle gruweldade aanskou en sulke dinge aanhoor dat het 'n foltering was vir sy opregte gemoed. Die Here weet dus om die wat hom dien uit beproewing te red, maar om die goddeloses te straf en vir die oordeelsdag gevange te hou. Veral hulle sal gestraf word wat toegee aan hulle wellustige vleeslike begeertes en wat die gesag van die Here verag. Hierdie leraars is uitdagend en verwaand en huiwer nie om hemelwesens te beledig nie. Selfs die engele wat tog baie sterker en magtiger is, bring nie voor die Here lasterlike aanklagte teen hierdie wesens in nie. Maar hierdie mense praat lasterlik van dinge waarvan hulle niks verstaan nie. Hulle is soos verstandlose wilde diere wat voortgebring word om gevang en doodgemaak te word. Soos wilde diere sal hulle ook verdelg word. Vir hulle goddeloosheid sal die loon van die goddelose ontvang. Hulle verlustig hulle daarin om helder oor dag swaagpartye te hou. Wanneer hulle saam met hulle eet, is hulle 'n smet en 'n skande omdat hulle aan uitspattighede te buite gaan. Hulle oë is die ene welis en aan sonde kry hulle net nie genoeg nie. Hulle verlei onstandvastige mense en is bedrewe geldwolwe die vervloekt is. Hulle het die reguit pad verlaat en verdwaal geraak. Hulle het die weg gevolg van Bileam, seun van Beor, wat daarop uit was om vir geld onreg te pleeg, maar wat sy oortreding vir sy oortreding bestraf is. 'N stom rydier het met die stem van 'n mens gepraat en einde gemaak aan die onsinnige optrede van die profeet. Hierdie mens is droë fonteine, miswolke wat deur 'n stormwind voortgejaag word, vir hulle word die diepste duisternis plek gehou. Hulle is aanmatigend en sê sinlose dinge. Met welis en losbandigheid verlei hulle die mense wat pas vrygekom het uit die kring van die wat op dwaalweë verkeer. Hulle beloof vryheid aan die mense, al is hulle self slawe van die verderf, want as iets jou in sy mag het, is jy sy slaaf. Mense wat van die besmetting van die wêreld vrygekom het, deurdat hulle ons Here en Verlosser, Jesus Christus, leer ken het, en wat weer daarin vasgevang en daardeur oorweldig word, is aan die einde slegter daaraan toe as aan die begin. Dit sou vir hulle beter gewees het, as hulle die wil van God nie leer ken het nie, as dat hulle het wel leer ken het en daarna afgewyk het van die heilige gebod wat aan hulle oorgedra is. Van hulle is die spreekwoorde waar, 'n hond gaan terug na sy braaksel toe en 'n vark wat gewas is, gaan rol weer in die modder. Geliefde broers en susters, hoe voel jy oor die wêreld waarin ons leef? Wat bring dit in jou binneste, in jou gedagtes, in jou menswees na vore as mens bewus word van alles wat gebeur in die wêreld? As mens hoor van mense wat uit haat uit mekaar doodmaak, moontlik vir 'n stuk grond waaroor lande maar klein, 'n stuk grond wat mense self wil hê en daarom die eienaars daarvan doodmaak, hoe voel 'n mens oor oorloë? Wat gebeur in jou as jy dink en nadink oor waarmee die mensdom besig is met 'n vloeibare seksualiteit? Elkeen kan besluit wat jy vandag is en hoe jy môre wil wees die dag daarna. Maar daar geen vaste sekerheid is en die mense eie identiteit sal bepaal, nie sal toelaat dat die Here dit doen nie. Wat gebeur in jou gemoed as 'n mens nuus lees? Wat gebeur in jou gemoed as 'n mens na die media kyk en luister en sien dat die grense van wat toelaatbaar is vir mense te wys en wat hulle moet aanhoor al hoe verder geskuif word, die grense dat die Here se naam gelaster word sonder enige perke, dat enigiets kan gaan onder die dekmantel van vermaak, en daarom is dit goed dat jy daarna kyk. Alles word toegelaat, goedgekeur en aangemoedig. En as jy vraag, maar
hoe voel jy as 'n gelowige as jy blootgestel word aan die wêreld? Wat bring dit in jou mee om te dink maar dis hoe die wêreld is? Want by sommige mense is dit so dat mense raak afgestomp. Sê maar, dis hoe die wêreld is. As ek nie hierdie nuus lees nie, is dan niks anders nie. Dit is nou maar so en ek is al so gewoond daaraan. Maak nie verskil in my lewe nie. Dit waarna ek kyk, is ek al so afgestomp. Ek hoor nie eers meer as hulle laster nie. Ander mense reageer hierop deur die beste van die slegste situasie te maak en sê, maar weet wat, ons maak iets humoristies hieroor. Nie dat het verkeerd is nie. Ons maak die beste daarvan deur dit dalk 'n grapjie daarvan te maak en die snaakse kant daarvan raak te sien. Ander mense gaan dit verby. Dink nie meer daarna nie. Maar broers en susters, vir ons as gelowiges wat die Here ken, wat die Here se wil ken, moet hierdie dinge 'n geweldige hartseer en 'n geweldige onrustigheid bring. As jy wat, soos Petrus het baie mooi in sy briewe sê, 'n vreemdeling en bywoner in hierdie wêreld is, moet die mens hierdie diep hartseer hê van waar die mensdom is en 'n geweldige troos by die Here soek dat die Here 'n einde sal maak hieraan. Dat die Here die onreg wat gebeur raak sien. Dat hy alles wat teen sy wil is, ken en nie ongestraf laat verbygaan nie. Dat daar 'n werklike oordeel kom. Maar by jou as gelowige, moet daar hierdie geweldige troos ook daarin wees en sê, maar die Here weet hoe om my as gelowige finaal te verlos hiervan. Dat soos ek hierdie dinge sien en beleef, weet ek, maar die Here kan 'n volmaakte verlossing vir my meebring. Dat ek vir ewig weg is hiervan. Van hierdie dinge wat die Here se naam laster. En ek praat nou van alle dinge, van hoe mense leef ook. Dat die Here kan hierdie perfekte onderskeid maak tussen die regverdige en die onregverdige, en hy kan perfekte verlossing bring om volmaakte skeiding te maak tussen die regverdige en die onregverdige is. En dis waarvan Petrus hier praat in die gedeelte. En dit kom nou hier so saam met 'n waarskuwing teen die dwaalleraars. Sê maar, daar is ander mense wat dwaalleer verkondig. Hy sê daar sal dwaalleraars in julle midde kom wat sal aanleiding gee tot al hierdie dinge, en hulle kom vanuit julle midde. Hy sê vir hulle, dit was so onder die volk Israel, so onder die kerk van die Here is dit altyd so, daar waar die kerk van die Here is, daar waar die waarheid verkondig word, daar sal die leuen na vore kom, vanuit die kerk uit. En die leuen volg om die waarheid te verdraai, om afbreek te maak aan die waarheid. En hierdie dwaalleer, sê Petrus baie mooi, dit kom nie blaatant in jou gesig, dat jy baie duidelik al opmerk en weet, goed, ek moet versigtig wees hiervoor nie, stelselmatig. Kom in jou midde in, vanuit jou midde uit, word ingesmokkel daarin, geleidelik, dat jy dit nie opsigtelik kan sien nie. Maar word 'n klein bietjie gif, saam met die gesonde kos bedien, so dat nie vir jou te vreemd proe nie. Iets is bietjie af, maar is nie te vreemd nie. Dit is nog steeds verteerbaar. Maar net soos kos wat gif in het jou dood maak, dieselfde met hierdie dwaalleraars en die leer wat hulle inbring. Daar's verderflike dwaalleraar wat hulle verkondig wat lei tot die dood. In ander woorde, daar's genoeg gif as dit deurlopend ingeneem word dat dit iemand wat dit inneem sal maak dat hy sterf. Hy sê hierdie dwaalleraars is van so aard dat hulle selfs die Here ontken of die Here verloon wat hulle vrygekoop het. En nou mens baie mooi besef wat Petrus hier deur bedoel. Want dit kan baie maklik interpreteer word, sê maar die Here het hulle vrygekoop van die sonde en nou val hulle uit genade uit. Dat hulle is vrygekoop gewees, hulle is verlos gewees deur Jesus Christus in die kruis en het hulle uit sy genade uitgeval. Met ander woorde, dat hulle die Here nou naderhand ontken.
Maar mens moet baie mooi besef wat Petrus hier sê is dat hierdie vrygekoop verwys na enige vrymaking. Dit verwys nie noodwendig na die vrykoop aan die kruis nie. So dit kan nie verwys na iemand wat vrygemaak is deur sy kennis in vers 20, as mens weer daarna gaan lees, is dit baie duidelik dat 'n verwysing is daarna van mense wat die wil van die Here leer ken het. Hulle weet wie die Here is, hulle ken hom, hulle het in die middel van gelowiges beweeg en hulle het gekies om nie hierdie lig wat hulle ontvang het te gehoorsaam nie, maar terug te val na hulle vorige gewoontes. Daai vrykoop kan dit beteken dat hulle vrygekoop is van die wêreldse idees, die Here se wil geleer ken het en weer teruggeval het. En uit die konteks van die gedeelte lyk dit of dit die mees waarskynlike vertaling daarvan moet wees. Hulle het 'n skyn van heiligheid gehad saam met die gelowiges en teruggeval. Hulle het met ander woorde saam met die gelowiges beweeg, is nie waarlik bekeer gewees nie en later wys hulle vrugte dit. Maar wat ons verder moet raak sien waarvan Petrus hier praat, is hy praat van die volk Israel in vers 1 waar daar valse leraars was. Hy sê daar was valse leraars daar. En in hierdie konteks sê ook maar die Here wat hulle vrygekoop het. In ander woorde, daar was ook 'n vrymaking gewees van die volk Israel, sodat hierdie leermeesters ken die Here want hy is saam met die volk, hy is deel van die volk Israel, hy is deel van die kerk gewees. Hy het die vrymaking van die Here wat hulle vrygekoop het uit Egipte uit ken hy. Hy weet daarvan, hy weet wat sy verlossingswerk die Here doen. En verder moet jy sê dat die woord wat Petrus hier gebruik vir Here verwys nooit na Jesus Christus nie. Maar as die woord altyd gewys wat gebruik word vir God of God die Vader. As hy praat hier van die Here is nie die Kurios nie, maar die Despotes wat altyd verwys na God die Vader wat vrygekoop het, vrygemaak het. Met ander woorde verwys hy na mense wat 'n vorm van die genade, die vrymaak, die vrykoop al beleef het wat deur die werk van God kom. Het sê dit was dat hy uit die volk Israel uitkom en daarom die kerk ken wat God se verlossing behels of dat dit beteken dat hulle uit die wêreld uitgebring is om God se wil te ken, maar op 'n manier is hulle vrygemaak deur God om sy wil te ken en hulle val weer terug na hulle vorige gewoontes. Maar die uiteinde van hulle verloning, hulle ontkenning van die Here, want dis waarop het neerkom dat hierdie leer wat hulle inbring, ontken hulle die Here en die uiteinde daarvan is die dood. Dis mense wat nie regverdig is nie, wat onregverdig is en wat dwaalleer probeer inbring en insmokkel in die kerk en die uiteinde daarvan is die dood. Hulle is nie regverdige mense nie. Maar as 'n gevolg van wat hulle doen en mense kan hoor hierdie hele gevolg van mense wat hulle navolg en losbandig begin lewe. Dink maar hulle sonde maak hulle vry en baie mooi is die Petrus hier, maar jy bly nog steeds 'n slaaf van iets, hulle bly slawe dan van die sonde. Jy kan nie vrygemaak word deur jou sonde nie. Jy word 'n slaaf van die sonde. En die uiteinde van die mense wat is hierdie dwaalleer navolg is dan ook die dood. 'N Lewenswyse wat dit wys maar ook dan die dood. Verdere gevolg daarvan is dat die mense ook die weg van die waarheid sal laster. Nou kan jy self baie mooi indink as iemand onder die dekmantel van Christendom 'n valse evangelie verkondig. 'N Kerk waar die leiers of die leierskap lewe soos hulle wil en die mense hulle navolg en net kan lewe soos hulle wil, 'n absoluut losbandige lewe leef. Wat 'n boodskap dra dit uit oor wat wie Christene is? Wat dit beteken om jou kruis op te tel en die Here Jesus Christus te volg, om jouself as 'n slaaf gehoorsaam aan hom te onderwerp. Maar wat hier hulle gebeur is dat die hulle valse evangelie hulle verkondig en 'n valse leefwyse word die weg van die waarheid ook sleg gemaak en gelaster. Petrus gaan van verder hier sê dat hierdie mense sal voordeel uit ander mense trek vir hulle eie gierigheid. Met ander woorde, die evangelie, hierdie boodskap wat hulle verkondig, gaan nie oor die bediening van die kerk om deur die evangelie die kerk op te bou nie, maar dit gaan daaroor om hulle self te verryk. Dit gaan daaroor om hulle self op te bou. Hulle eie selfsug, dis die beweegrede, dit gaan oor my en daarom is ek besig om hierdie valse evangelie te verkondig.
Maar wat Petrus dan sê is dat hierdie dwaalleraars en almal wat hulle gevolg het, met ander woorde, almal wat 'n losbandige lewe leef, almal wat nie deur Christus regverdig gemaak is nie, gaan geoordeel word. Hierdie dwaalleraars is nie bekommerd oor God se oordeel nie. Hulle is hierdie sogenaamde Christene, bedien nie die ware evangelie nie, en hulle glo nie wat hulle doen voor die Here is 'n gruwelike sonde wat gestraf kan word nie. Dat die Here 'n regverdige straf oor hulle kan bring nie. En daarom wil nie die oordeel van die Here te vrees nie. Maar die werklikheid is dat die straf op die sonde is hierdie sentrale boodskap van die Bybel. En Petrus sê dat hulle oordeel wat oor hulle gaan kom is nie stadig nie. Dat hulle vernietiging slaap nie. Dit is 'n duidelike metafoor die hy gebruik en sê maar dit is nie asof die Here van hulle vergeet nie. Sê die oordeel kom vir hulle. Vergelding vir hulle wat enigiemand op 'n dwaalweg lei is dalk ons het wil hê nie, maar dit is seker, dit is vas. En hier kom Petrus se argument. Hy sê dit maak saak wat die evangelie is. Dit maak saak wat verkondig word, dit maak saak hoe mense leef. Dit maak saak wie die regverdige en die onregverdige is. Want die Here weet hoe om die goddelose en die onregverdige te straf. En hy weet hoe om die regverdige te verlos, om hulle te red. Hy sê hierso, hulle vonnis is reeds lankal gevel en hulle ondergang is onafwendbaar. Met ander woorde, die Here gee vir sy kerk 'n absolute totale sekerheid wat ons kan weet en sê maar hulle straf is vas en seker. Ons hoef nie daaroor te bekommer en te dink maar die Here sien dit nie raak nie. Ons hoef nooit bekommerd te wees en dink maar dinge gaan verby die Here, hy kan nie alles waarneem nie. Hy kan nie 'n regverdige straf uitdeel vir presies wat die oortreding is nie. Ons hoef nooit daaroor te twyfel nie, broers en susters. Die Here troos sy kerk daardeur te sê maar hulle straf is seker en vas. Dit kom. En hy brei Petrus uit hier op die gedagte van vers 3 en hy beskryf vroeë insidente van wat al gebeur het in die verlede in die kerk se geskiedenis om te bewys dat die Here weet. Ons kan volle vertroue in die Here se vermoë hê want die Bybel verkondig dit aan ons. Hy openbaar homself daardeur dat ons kan weet die Here is by magte om dit goed en reg en seker te doen. En hy noem dan 3 voorbeelde wat kronologies op mekaar volg. En hierdie voorbeelde sou nie net vir die kerk gedien het nie, dit sou ook vir Israel gedien het. Hierdie 3 voorbeelde het plaasgevind voor Israel tot volk uit Egipte uitgelei is, het in Genesis plaasgevind. So Israel sal ook al hiervan geweet het van die Here is by magte om te verlos. So met ander woorde, waar Israel in ballingskap was, sou hierdie ook vir hulle troos gewees het. En sê maar die Here weet hoe om te verlos. So in vers 4 noem hy die sondige engele en hy sê selfs hulle is nie gespaar nie, maar hulle is geoordeel. En hier word nou baie keer gespekuleer oor waarna verwys Petrus hier in hierdie gedeelte. Is dit seker dat waarna hy hier verwys? En tog as mens die indeling daarvan sien, die kronologiese orde daarvan sien van hoe Petrus dit indeel, moet dit inpas net voor Noag en dan natuurlik uit die aard van die saak ook voor Lot. So iets wat plaasgevind het net voor Noag en dan al wat daarop neerkom is dan die gedeelte in Genesis 6 waar daar genoem word dat daar 'n engele is wat hulle nie wat Petrus en Judas later sien nie by hulle grensgebied gehou het nie en dat daar vir hulle 'n gevangenskap is, 'n tronk is waar hulle bewaar word en kettinge vasgehou word vir die dag van die finale oordeel. Met ander woorde, hulle is uit die wêreld uitgeneem, hulle kan nie meer 'n invloed in hierdie wêreld uitoefen tot en met die wederkoms dat hulle gestraf word, sal hulle vasgebind wees. Met ander woorde, die Here weet om hierdie ongeregtigheid regverdig te straf. Die volgende voorbeeld wat 'n mens sien wat Petrus dan hier gebruik is dan ook die volgende voorbeeld van Noag wat gered is van die oordeel van die Here wat gekom het. Sy volgende voorbeeld kom in die skrif uit Genesis 6 tot 8 oor die vloed.
En ons baie keer een baie mooi idee van die ark en van dieren wat twee aangestap kom. Ons baie keer een mooi idee van een prentjie waar die ark te klein is en die dieren oor die kante peel en weet, vriendelike gezichtjes op die dieren se gezichte. Maar dis nie die gedagte wat die Bybel skep nie, dis nie die gedagte wat Petrus hier sê die kerk moet weet nie. Petrus sê, kyk na die vloed. Kyk wat die Here daar gedoen het en besef hoe hy 'n hele mensdom versuip het as gevolg van sy regverdige oordeel. Kyk na die vloed en besef dat die Here regverdige mense kan verlos te midde van daardie omstandighede. Hier is die grootste ramp, die grootste oordeel wat die aarde getref het en die Here het dit gebring, maar die regverdige is daar uitgehaal. En derdens ook die voorbeeld van Sodom en Gomorra. Daar word verskeie keer na hierdie stede verwys dat hulle is platgemaak as gevolg van hulle sonde, die swaal en die vuur het neergereen. En hulle sonde is bekend, hulle het aangedring daarop om gemeenskap met engele te hê. En dit is merkwaardig dat Petrus hierdie voorbeelde aanhaal voor Israëlse geskiedenis. Met ander woorde, dit gaan nie oor God se oordeel wat kom as gevolg van dinge wat gebeur het teen Israël as sy volk nie. Dit gaan oor mense wat die skepingsorde van die Here oortree. Dit gaan hier oor die losbandigheid, die onsedelikheid waarin mense hulle self oorgee. En jy is daar in die volmaakte straf gekom. Die Here het al die onregverdiges gestraf. 'N oordeel oor die stede gebring. Maar die regverdiges gered. Hy het volkome gestraf. Maar die teenkant daarvan is ook waar hy die regverdiges gered. Dink 'n bietjie oor na. Dat die hele wêreldse mense is gestraf, hulle is vernietig, hulle is versuip. Maar Noag en sy gesin is gered. Noag is die boodskapper van geregtigheid. Noag het God se wil verkondig. Niemand het geglo nie en Noag en sy gesin is gered. En nou kom die Here en hy skei die regverdig van die onregverdige en hy verlos die regverdige. En dieselfde met Lot. Hy is regverdig gewees, mens hoor dit, dat Abraham by die Here pleit, maar as daar selfs 10 regverdiges is, sal hy die stad nie spaar nie. Dan kom die Here en hy haal vir Lot en sy gesin uit die stad uit, en hy vernietig die stede. Hy maak hulle plat. Dit is opmerkelijk vir ons hoe Lot beskryf word in die res van hierdie gedeelte in Petrus, in terme van sy belewenis oor die wêreld waarin hy moes leef, sy belewenis te midde van hierdie goddeloos is. Lot se siel was dag en nag deur hulle sondige optrede gepynig, vanweë alles wat hy deur hulle wat hy gesien het hulle doen en gehoor het wat hulle gesê het. Met ander woorde, om te leef was dit daaglikse uitdaging om te midde van hierdie vervalle geslag te leef was vir hom 'n pyniging gewees van dag tot dag. Hy moes daagliks aanskou hoe mense leef en oneer doen teenoor God se naam en wat hulle sê en wat hulle doen. Daar's geen perke in wat die mense het in hulle sonde en waarmee hulle besig is nie. Oor hoe God se naam gelaster word nie. En dit het sy siel gepynig. Vir hom as gelowige was het seer gemaak om te beleef hoe dinge gebeur daar. En hierdie is relevant, broers en susters, om jouself in te meet. Waar trek jy in jou belewenis van as jy die dinge van die wêreld beleef? Is jy in dieselfde bootjie as Noag en die woordspeling word bedoel? Is dit dinge wat jou ook pynig as jy dit hoor en jy sit onmiddellik af, jy vlug daarvan weg, want jy kan dit nie verdra dat daar soveel lastering in hierdie wêreld aangaan nie? Wat doen jy as gelowige, as gevolg van wat jy sien en beleef? Lot het swaar gekry as gevolg daarvan. En dieselfde moet waar wees vir my en jou ook as gelowige. Ons moet swaar kry as gevolg daarvan.
Broers en susters, daar is onderskeid tussen Noag en die res van die mense en Lot en die res van die mense. Hulle lewens het nie dieselfde gelyk nie. Hulle het nie dieselfde gedoen as die res van die mense nie. Daarom dieselfde vir my en jou as gelowige. Ons lewens kan nie dieselfde lyk as die van die wêreld nie. Ons kan nie dieselfde goed kyk en goed vind as die van die wêreld nie. Daar moet 'n duidelike onderskeid wees van hoe ons as gelowiges se lewe anders is, anders lyk, afgesonder is vir die Here, heilig is vir die Here. Dan kom Petrus by die uiteinde dat die Here weet. Hy weet om die Godvreesendes van hierdie beproewinge te red. En om die goddeloses te straf met 'n oordeel. En dan word hierdie mense in die res van die hoofstuk verder beskryf as roekeloos, losbandig, immoreel, gierig. En wat hulle aanbied lyk aantreklik. Hulle bied dit vir mense as mooi goed aan, maar dit geen vaste gronde nie. Hulle gebruik iets as lokaas van nuwe gelowiges om hulle terug te lok na die weë van die wêreld toe. Hulle is totaal bedrieglik in hulle weë. Petrus plaas woord vir woord om hierdie slegte beeld, hierdie slegte gedrag van hulle aan die lesers tentoon te stel om te hoor wie hulle is. En sê maar hulle volg niks anders nie as net die weg van Bileam. En dis die klassieke voorbeeld van 'n dwaalleraar wat mense probeer mislei het vir persoonlike gewin. Dat hy moes teen Israel profeteer om beloning te ontvang. En tog is hy weggeroep daarvan af deur 'n donkie en die engel. Hy sê Petrus wie hulle is, hulle is fonteine sonder water. Ander woorde, hulle lyk, dit lyk aantreklik, maar daar is niks daar wat jou dors kan les nie. Hulle is wolke wat eintlik net verdwyn, dat met enige wind wat waai, skuifel net en verander hulle standpunte. Soos die samelewing dink, so verander hulle wat hulle verkondig. En dan sê hy, die grootste straf wag vir hulle. Dat die Here gaan hulle met die hel straf. En hy sê Petrus by die einde van die gedagte oor hierdie mense, hulle het deur die kennis van die Here van hierdie besoedeling vrygekom, dieselfde gedagte wat hy in die begin ook genoem het. Met ander woorde, hulle het tot 'n kennis van die Here gekom, en sê maar daar's 'n weë van die Here, 'n wil van die Here wat verskil van die wêreld. Hulle het die Here se wil geleer ken, en nogtans die wil van die Here verwerp om agter die wêreld aan te loop, om net terug te keer in die weë van die wêreld in. Hulle kies dus om hierdie besoedeling van die wêreld na te volg. Hulle kies om ander mense te lei in die afgrond af. En juist daarom sê Petrus, is hulle straf die einde erger. Want hulle het God se geopenbaarde wil leer ken, en hulle het God se wil, sy evangelie, wat vir Christus verwerp. En daarom is hulle soos honde wat terugkeer na hulle braaksel, soos varke wat net weer in die modder gaan rol. Hierdie skoon en heilsame leer ken, maar hulle keer terug na wat die wêreld hulle bied. Hulle het baie duidelik leer ken wat die evangelie is van ons Here Jesus Christus wat gesterf het vir ons sondes. Hulle wil eerder hê wat die wêreld vir hulle bied. Broers en susters, wat die Here vir ons hieruit wys en geweldige troos vir ons as gelowiges gee, is dat hy weet hoe om te verlos en hy weet hoe om te oordeel. So die voorbeelde wat genoem was tydelike oordeel en tydelike verlossing van Lot en van Noag. Maar dit word gebruik deur Petrus in 'n finale konteks om te sê, maar daar kom 'n oordeelsdag waar daar ook 'n finale verlossing gaan gebeur. Die Here weet hoe om sy uitverkorenes uit hierdie wêreld uit finaal te verlos. So dit lyk onmoontlik. Hoe red mens 'n gesin, 'n regverdige gesin uit 'n hele wêreld vol onregverdige mense, goddelose mense? Maar die Here weet. Hy stuur 'n vloed en hulle bou 'n ark en hy red die regverdige van daardie oordeel. Die oordeel tref hulle nie. Hoe red 'n mens 'n gesin uit stede uit wat goddeloos is as die Here se oordeel kom? En hy doen dit deur hulle uit die stad uit te haal en hulle nie te vernietig saam met die stede nie. Dit lyk vir ons onmoontlik. Hoe kan die Here doen
Maar hy doen dit en hy gee dit vir ons as voorbeeld dat ons getroos word daardeur dat die Here weet. Dit lyk of die mensdom verlore is, maar die Here voorsien. Daar is net een manier hoe die regverdige hoe mense gered kan word van die oordeel van God wat kom en dit is dat hulle regverdig gemaak word. En die Here doen dit. Hy kom en hy stuur sy seun, sodat sy seun vir ons in die kruis sterf, sy seun daardie oordeel betaal, hy straf betaal wat na ons toe moes kom. En jy is daardeur, verlos hy ons van hierdie oordeel wat kom. Hierdie finale oordeel van die finale hel wat kom. En die geweldige groot genade van ons Here, dat hy sy lewe vir ons kom gee, dat hy, wat hy verdien het, sy regverdigheid, totale gehoorsaamheid in die wil van sy Vader, kom hy en hy beklee ons daarmee as hy sterf in die kruis. Met ander woorde, dat ons regverdig is, dat ons niks om onsself te doen, maar ons regverdig, want ons Here Jesus Christus het ons regverdig gemaak. En die groot wonder van die Here se werk is dat hy vir ons Heilige Gees gee. En die Heilige Gees kom en hy beseël ons vir die dag van verlossing. 'N Waarborg dat ons die res van die Here se beloftes ook sal ontvang, wat hy vir ons beloof het, wanneer hy ons almal finaal sal verlos. Hoor ons in Efesiërs 1. Broers en susters, die Here beseël ons deur sy Gees. Hy bewaar ons dat ons by die wederkoms sal kom en regverdig sal bly, dat die Heilige Gees, die werk van Christus, die werk van die Gees, dat ons nie verlore sal gaan nie. Dat ons kan weet, maar ons sal die finale verlossing uit hierdie wêreld uit beleef. En as jy vraag, hoe gaan die Here hierdie finale onderskeid maak tussen die gelowige en die ongelowige, tussen die regverdige en die onregverdige? En die Bybel leer ons. Dis deur oordeel wat kom. Dis deur God se oordeel dat onderskeid gemaak gaan word tussen hulle wat die oordeel gaan tref en hulle wat die oordeel nie gaan tref nie. Want by die finale verlossingsdag, by die wederkoms, kom die Here en hy sal almal oordeel. En die oordeel vir die goddelose is skrikwekkend en is ontsettend. Hulle sal moet erken, maar hulle het die Here verwerp. Hulle het 'n kennis van die waarheid gehad, maar hulle wou dit nie glo nie. En die Here se oordeel sal hulle tref, hulle sal vir ewig weg wees, vir ewig sy oordeel beleef. En broers en susters, net soos hierdie vloed by Noag en die vuur by Lot oordeel die goddelose getref het, net soos sal dit wees dat die Here daardeur ook die gelowiges red. Die oordeel wat kom oor die ongelowige, kom daar juis 'n verlossing ook vir die gelowige. Wanneer ons as gelowiges daar sal wees en die verskriklike oordeel sal sien, net soos Noag het beleef het hoe die hele wêreld doodgaan, as gevolg van God se oordeel, sal ons as gelowiges ook daar wees. Ons sal dit ook beleef. En ons sal beleef hoe die Here ons dan finaal skei, wegmaak van wat goddeloos is, wat nie sy naam eer nie, en ons na hom toe vat. Ons sal dus hierdie finale verlossing uit hierdie wêreld beleef van dit wat goddeloos is. En dit is geweldig troostryk vir ons as gelowiges om te weet, maar daar is 'n volkome verlossing. Daar word 'n finale onderskeid gemaak tussen dit wat die Here nie eer nie en ons vir wie hy gesterf het. Dat hulle wat verlos word, sal met heerlikheid en eer gekroon word. Hulle name sal uitgeroep word voor die Vader en die engele. Ons trane sal van ons oë afgevee word. En as 'n beloning uit genade sal Here self aan ons so heerlikheid gee as wat die hart van die mens nog nooit bedink het nie. Dit is troostryk om te weet dat die Here ons finaal sal verlos. Dat waar ek nou in die Here glo, waar ek nou weet die Here is my verlosser, hy het my van sonde gered, is my geloof nie misplaas nie, is my vertroue in die Here nie misplaas nie. Maar dat ek absolute sekerheid, daar sal finale verlossing wees van al hierdie dinge. Absolute sekerheid dat die Here finale verlossing vir my sal bring. En jy is daarom, verwag ons met groot verlange ons Here Jesus Christus in, na die dag van wederkoms. Dat ons
dit wat die Here nog ons verder beloof het, sal ontvang. Meer beloftes sal sien hoe dit realiseer, al hoe meer daardie genade van die Here nog soveel meer intensief beleef, hom in sy teenwoordigheid en volle geniet. Die Here beloof ons dat sy finale oordeel kom, waardeur hy gelowig is, finaal sal verlos. Amen. Kom ons bid saam. Ons Vader in die hemel, ons beleef in hierdie wêreld waar ons is, soveel ongeregtigheid. Soveel dinge wat U nie verheerlik nie, mense wat blatant die evangelie gebruik vir hulle eie gewin, mense wat ander mense mislei, mense wat losbandig lewe en dink hulle is bevry. En ons bede is, Here, in die eerste plek dat U sal bekering bring. As U nie ingryp en bekering bring nie, kan dit nie gebeur nie. En daarom bid ons, Here, dat U woord verkondig sal word, dat mense tot inkeer sal kom, dat hy dankgebede kan meer word, dat U al die eer kan ontvang. Bring tog mense tot die besef van die oordeel wat kom. Bring mense tot die besef van waarmee hulle besig is, 'n sonde besef in hulle eie lewe, 'n besef dat hulle U nie verheerlik nie. En lei ons met 'n dringendheid in ons harte ook om U evangelie aan hulle te verkondig. Ons bid ook vir U wederkoms. Kom, Here Jesus. Ja, kom gou. Ons te verlange pyniging wat ons nou beleef in hierdie wêreld waar ons is, oor wat alles gebeur in die wêreld, ons te verlange na 'n finale verlossing, ons te sekerheid en absolute vertroue in U werk in die kruis, en dat ons deur U regverdig gemaak is. En jy is daarom bid ons verlangend dat daar die finale verlossing wat U ook vir ons bring, wil U ons daardeur troos elke dag wat ons nog ook in hierdie wêreld is? Wil U 'n ware troos vir ons gee en dat U die kerk, die ware kerk, behoue sal hou? En dat U dit doen ook vir die eer van U naam. Amen. Geliefdes, kom ons sing ten slotte saam, Skrifruiming 7:1. Ons sing daarvan saam vers 1 tot 3.
ontvang die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees is en bly by elkeen van u. Amen.